Goeiemôre, dit is Woensdag die 19de Augustus. Vanoggend Romeine 12 vers 3. Hier skryf Paulus: Deur die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, dat jy nie meer van jouself moet dink as wat jy behoort nie, maar dat jy jou gedagtes daarop moet instel om verstandig te wees, volgens die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Ons as mense kan maklik te veel van onsself dink. Ja, in die vorige vers het Paulus gesê, ons moet nie dink oor die wêreld, nie dink oor die lewe en nie soos die wêreld wees nie. En een van die goed is om nie te veel van onsself te dink nie, maar te onthou wie ons in God is. Dat dit God is wat ons red. Ja, dat ons sal onthou dat God elkeen van ons gered het. En dan onthou dat God ook vir ons elkeen geloof gee, dat dit gawes is wat van God kom en dat ons uiteindelik verskil van ander mense. Maar dat die verskil van ander mense jou nie beter of slegter maak nie. Maar dat God vir jou, en dit kom Paulus by ander gedeeltes uit, jou eie gawes gegee het, jou eie talente, omdat God jou op jou eie manier wil gebruik. Daarom, moet jou nie vergelyk met ander en dink dat jy beter is nie. Onthou dat jy 'n kind van God is en dat alles wat jy is, alles wat jy het, is maar net genade. Alles kom van God af. Dankie Hemelse Vader dat ons van U ontvang genade, liefde, ja, dat U ons roep, dat U ons red, dat U ons toerus. As ons ons gedagtes vernuwe, as ons ons gedagtes in lyn kry met U woord en met U wil, Here, keer ons dat ons nie te vinnig te veel van onsself dink nie. Dat ons nie te vinnig sal dink ons is beter as ander, of dat ons sal dink ons is meer gehoorsaam aan ander nie. Here, help ons om nederig te bly, om te onthou dat wat ons is en wat ons het, kom alles net van U af. Mag ons dit doen wat U vir ons vra. Dit wat U vir ons voorgeroep het, uitleef. Dankie Hemelse Vader dat ons vir mekaar kan bid, vir ons geloofsgemeenskap waarin ons deel is, vir ons gesinne, ons vriende, ons familie. Here, ons bid vir die land waarin ons woon, met die verkiesings wat voorlê, met die ekonomie, met 'n klomp goed wat deurmekaar is in die wêreld. Dankie dat U ons hoop bly, dat U ons krag en ons redding is. In Jesus Christus se naam. Amen.